Goeiedag en welkom in ons oordeenkings. Ons het gister afgeskop met 'n nuwe reeks tydens ons eredienste, ehm um, afwagting. En ons gaan bietjie hierdie week kyk na wagtekste. Nou daar's baie wag. Wag is deel van ons lewe. Maak jy saak hoe modern die wêreld word nie, daar's altyd wag. En ehm um, selfs in die Bybel se tyd was daar wag, maar daar's iets wat ons daaraan kan leer. Ook en gister het ons gesien maar God wag reeds vir ons. Jesus is reeds daar. Hy is, dis nie asof ons hy moet ons moet opvang nie. Ons moet dit hom opvang, maar daar's ook tye wat hy wat hy toelaat dat wag in ons lewens gebeur. En ons gaan 'n bietjie kyk na klein profete en en hoe hulle gewag het, die manier, <coughs> ekskuus tog, hoe hulle gewag het. Nou, vandag kyk ons na Habakuk en as ek sê Habakuk en jy het groot geword in kerk of jy ken jou Bybel en dink jy dadelik aan die liedjie al sou die vyerboom nie bot nie. En dit is in Habakuk 3:17. Hy sê al sou die vyerboom nie bot nie en daar geen dryf aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Als hy daar geen klein vee in die kampe meer wees nie en die beeskraal is sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig en God my redder. Die Here my God gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok in die hoë plekke, dat hy my veilig loop. Maar kyk, skryf hierdie en ons het dit 'n lied gemaak en ons sing dit en en is so mooi en is so waar, maar daar's wag daan. Wanneer jou oes nie inkom nie is daar wagtydperk wat gebeur. Wanneer jou kleinvee nie meer daar is nie is daar wagtydperk wat gebeur. Nou, Nabukig's nou boodskap, ehm, um, soos met ander profete, is is aan die koning en aan mense ge of syne is nie aan die koning en mense gerig nie. Hierdie is 'n klaaglied wat hy eintlik skree, wat hy eintlik skryf en sing. En die klag is dat God niks doen aan die onreg wat met, met hom gebeur nie. Maar dan eindig hy af met daai deel, daai gedeelte. So die profeet se boodskap bring 'n vraag na vore. 'n vraag wat baie van ons vra en sê maar maar Here, wat moet ek doen? Wat moet ek doen in hierdie wêreld? Hoe lank moet ek hierdie seer en hierdie pyn verduur? Maar wat Habakkuk ons moet help is hy vat al sy emosies en hy bring dit na God toe. In sy tyd van wag het hy 'n eerlike gesprek met God en dis wat wag is. Wanneer ek aan jou eerlik is in 'n wagtydperk, eerlik met die Vader sê hoe ons voel, dan verdiep jy verhouding, dan verander dinge. Hoor net Habakkuk 2 vers 1 tot 4. Hy sê Ek wil op my uitkyktoring gaan staan, my plek op die vestingmuur gaan inneem, en ek wil wag om te verneem wat die Here vir my sal sê en wat ek moet antwoord wanneer mense my verwyt. Die Here het toe vir my gesê: "Skryf wat ek aan jou gaan openbaar duidelik op kleitablette, sodat mense dit sommer in die verby gaan kan lees." Die openbaring geld vir 'n bepaalde tyd. Dit sal gou kom en dit kom beslis. Jy moet net geduldig bly wag, en as dit nie gou kom nie, dan dit kom beslis, dit sal nie uitbly nie. Dit is die boodskap. Binie Reche send is nie sal sy verdiende loon kry maar wie reg doen sal lewe omdat hy getrou bly. Habbek ek eindig met al sy die feyerboom nie bot nie. Want sien hy kon sy eerlike gesprek met God gehad het en in sy tyd van wag, wat hy wag op God se hart om vir sy hart te vertel wat moet gebeur, het hy net hierdie dieper verhouding. Pete Creek skryf, hy sê so, I'm waiting for God and God is waiting for me to see where I'm really waiting for him and not just wanting things from him. En dit het baie keer gebeur. Ons sê ons wag vir die Here en ons het eintlik al klaar begin hardloop. En wat hy hier doen is hy wag net so bietjie om te sien wat is die werklike hart in Habakkuk. Wat voel Habakkuk werklik? En vandag is dit miskien die toets vir my en jou. Wat voel jy werklik in jou tydperk van wag? Wat beleef jy, wat ervaar jy? En kyk of jy jou hart kan opvang met groot hart. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir hierdie bekende gedeelte wat net weer iets niuts vir ons bring vandag. Daar is mense wat hierna nou kyk, wat voel soos Habakuk 3 wat sê ek het alles verloor, Here. Ek het niks oor nie, en mag hulle ook by die laaste gedeelte van daardie hoofstuk kom wat sê mangdan sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Dankie dat u ons toelaat om ook 'n eerlike gesprek met u te hê. Om soos Habakuk en Habakuk 2 te sê, hoorie, maar dis waar ek staan en dis ook voel en ek wag vir u antwoorde oggens in eerlikheid man totale respek na u toe kom en sê Here tot u man word ek gaan ek hier wag op u want ek vertrou op u. Dankie vir eerlike, intieme en 'n werklike verhouding wat ons met u mag staal. Die almagtige Groot God. Ons prys U in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n geseënde dag hê en mag jy die einde van hierdie dag, die einde van hierdie week nog steeds jubel en juig in God ons redder. Tot sins.